Mistige toestande word Woensdagoggend verwag op plekke in die Wes- en die Oos-Kaap, maar veral oor die Hoofveld, die ooste van die Vrystaat en die binneland van KwaZulu-Natal. So wees asseblief waaksaam as jy in die omgewings reis. Dan verwag ons verspreide donderbuie teen die middag oor die noordooste van die land met 'n afsy-laagdrukstelsel wat die land nader. Voor die afsy-laagdrukstelsel sal 'n band donderbuie strek oor die sentrale gedeeltes van die Noord-Kaap en dan oornag tot Donderdagoggend hewig raak en verder ooswaarts versprei deur die loop van Donderdag. Maar hierdie Woensdag verwag ons verspreide donderbuie teen die aand oor die sentrale gedeeltes van die Noord-Kaap wat teen laat aand sal strek oor dele van die Oos-Kaap. Enkele buie in die voorspelling oor die suide van Noordwes, maar verspreide buie in die noorde, dele van die Bosveld, Gauteng, die Hoofveld en die Laagveld van Mpumalanga, slegs enkele reën- en donderbuie oor die ooste van Limpopo en oor die binneland van KwaZulu-Natal. Noordoostewinde waai fris tot sterk langs die ooskus teen Woensdagmiddag, dan noordwestewinde wat optel en fris tot sterk waai voor daai donderbuie oor die binneland van die Noord-Kaap. 'n Fris wind sal waai rondom die Weskus en die suidelike kus van Namibië. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik mistig op plekke in die Weskus en rondom die Oeverberg. Andersins 'n gemaklike en lieflike dag wat verwag word in Kaapstad, maar warm oor die binneland met temperature wat bo 30 sal styg. Noordwestewinde waai fris oor dele van die Karoo voor donderbuie wat kan opsteek in die omgewing van Beaufort Wes. 'n Sonskyn en gemaklike middag rondom die suidkus met 26 in Gqeberha. Dit sal 'n warm middag wees oor die Oos-Kaap na mistige toestande die oggend oor die noorde en die ooste. Temperature wat 30 sal bereik in Komani en Bisho. Noordoostewinde waai fris tot sterk teen die middag tussen Port St Johns en Oos-London. 'n Noordoostewind waai ook fris tot sterk langs die kus van KwaZulu-Natal. Dit is 'n warm middag met temperature wat 30 bereik en dan enkele donderbuie wat teen die middag kan opsteek oor die binneland. Aanvanklik mistig oor die Hoofveld, later verspreide reën- en donderbuie moontlik met temperature net so rondom die laat tot middel 20s, maar temperature wat bo 30 sal styg in die Laagveld. 'n Bewolkte dag wat voorlê vir Limpopo met ligte reën in die Laagveld en rondom die plateaurand, temperature net so rondom die middel 20s in die Bosveld waar verspreide donderbuie moontlik is teen die middag. Verspreide reën en donderbuie ook in die voorspelling oor die noorde en ooste van Noordwes waar temperature slegs die middel 20 sal bereik, temperature rondom 30 in die suide met enkele reën en donderbuie in die gebied. In die Noord-Kaap sal noordwestewinde fris tot sterk waai voor donderbuie wat laatmiddag kan opsteek oor die sentrale gedeeltes en dan oornag tot Donderdagoggend sal dit versterk en verder ooswaarts versprei oor dele van die Vrystaat. Maar Woensdag bly dit droog in die Vrystaat met gedeeltelik bewolkte toestande. Dit is warm met temperature in die hoë 20s en aanvanklik mistig in die ooste. Temperature wat net die middel 20 sal bereik in Gauteng met 25 in Johannesburg en verspreide reën en donderbuie hoofsaaklik oor die sentrale en noorde van die provinsie. 'n Winderige middag rondom Lüderitz met enkele buie in die omgewing van Keetmanshoop en Mariental en dan verspreide donderbuie vanaf Windhoek en noord van Windhoek sowel as oor die ooste van Namibië. Teen Donderdag het ons 'n afsy-laagdrukstelsel wat ligte reënbuie sal bring vir Kaapstad, maar verspreide tot wyd verspreide reën en donderbuie wat nou sal strek oor die Noord- en die Oos-Kaap, die sentrale gedeeltes en die oostelike gedeeltes van die land met temperature net so rondom die laat tot middel 20s, maar 'n warm dag in KwaZulu-Natal waar temperature die middel 30s sal bereik. Dan oornag tot Vrydag versprei die donderbuie verder ooswaarts met hewige reën en donderbuie nou moontlik oor dele van Noordwes, die Vrystaat, Gauteng en die Hoofveld. Dit is nou koud in Johannesburg met net 20 die middag hier, 'n bietjie koeler in KwaZulu-Natal met enkele buie wat nou ook kan beweeg oor die kusgebiede en ligte reënbuie waarskynlik rondom die suid en die ooskus. Alles al van my af, geniet jou Woensdag, tot weersiens by jou gunsteling weerdiens.